Johannes 17 vers 6. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar en u het hulle aan my gegee. Romeine 14 vers 9 verklaar Paulus, hierdie Jesus is nou na sy opstanding Here oor die dooies en die lewendes. Wie is hierdie Here? Onthou, 'n persoon wat die titel Heer dra, is 'n besitter van eiendom. Psalm 24 vers 1 en vers 10. 'n Psalm van Dawid. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. Dan kom vers 10 en beskryf die erekoning so. Wie is dan tog die erekoning? Die Here van die leerskare. Hy is die erekoning. En u het hulle aan my gegee. In die Christusorde. Jy kan jouself inreken in hierdie gebed. Jy behoort aan die Vader van alle geeste wat jou aan Jesus gegee het. En Jesus het jou reeds teruggebring vanuit die doderyk na Vader se ewige lewe in Vader se ewige vandag. Jy moet die Adam natuur reken as dood en in geloof jou Christus natuur wat lewe is omhels. Mensdom, wees bly, jubel en juig. Die dag van die Here sal manifesteer waarin elke nasie, volk en taal sal weet dat alles behoort aan Vader. Dis alles gekoppel aan mekaar in Christus.